Hallo julle, dis Angie Botha van Polokwane. Ons het dit gisteraand weer veilig gemaak. Kossibaai toe. Ons het baie laat hier aangekom. So ongelukkig kon ek nou nie foto's en video's geneem het van die strand nie, maar ons gaan dit nou doen. Ek gou vir julle wys hoe lyk Wieke hulle se plek. Ons sal seker nou Desember hiernatoe kom vir 'n lekker vakansie hier inboek vir 2 weke. Kom ek vir julle wys. Hierdie is soos 'n Tropika, hoor. It's awesome. It's beautiful. Ek love it. Julle gaan dit love hier. So kom ek julle gou-gou wys. Kom ek draai die kamera aan goeters, dat julle bietjie sien hoe lyk die plante en dit. En dan sal ons nou af gaan strand toe. Kyk hoe mooi is hierdie plante en goeters. En daar is my man. En daar is Lorinda en daar is Wiekus hulle. En dis hulle plek wat so mooi is hierso. Gaan YouTube toe. Kyk hoe mooi is hierdie. Och, julle gaan dit love hierso, hoor. Ek sal hulle adres en alles vir julle opsit hierso, telefoonnommers en goeters. Ons gaan nou Desember definitief bietjie hiernatoe kom vir so week, 2 weke. Hulle is nou nog besig om klaar te maak hierso. Maar julle, kom ek julle sê, dit is soos van die mooiste plekke. Dit is die mooiste sand. Dis spierwit sand hierso. Jy kan kaalvoet loop. Dis lovely hierso. Gaan ons daai kant toe? OK. Ek net gou vir julle hier onder wys. Hulle wil my daar gaan wys en ek wil hier gaan kyk. OK. Net so vinnig vir julle. Net so vinnig wys wat hier aangaan. Hoekom ek vir julle sê, hierdie mense is baie nice, hoor. Hulle is dierbaar, lovely. Hulle weet nie wat om vir jou te doen nie. So julle gaan dit regtig geniet as julle hiernatoe kom in Kossibaai. Asseblief kom kamp uit hierso. Hulle is besig om kamers en goed klaar te maak, maar hulle het baie kampplekke. En jy hoor die see van hier af, so ek kan nie wag om die see nou bietjie te gaan sien nie. Bietjie op die strand en goed te gaan loop nie. Ek dink dit gaan flippend lekker wees. Net daar so kaalvoet rond te loop. Hierdie sand is, hierdie lyk amper soos Mozambique sand. Daai wit Mozambique sand. Kom ek gou vir julle hierso afwys. Ja, sy, daar gaan hulle nou. Hulle gaan nou vir my wys hoe lyk dit daaronder by hulle ander kampplekke en goeters. OK. Ons sal nou weer 'n video neem. Ons sal nou gaan kyk hoe lyk dit daar op die strand en goed. Maar asseblief doen julle self 'n guns. Hierdie mense is awesome, hoor. Hulle gaan so uit hulle plek uit om mense te help en te akkommodeer en goeters. Hulle is baie nice. So as julle regtig 'n bietjie wil wegkom, so 'n getaway naweek of 'n vakansie of iets, sal ek regtig aanraai julle hiernatoe kom. Ek sal hulle nommers en goed vir julle ook in my video's en goed sit. So ja, dit is Lorinda en Wiekus. Soos ek sê, ek kan nie moan of kla nie, hoor. Yes, en dit is so mooi hier. Dit is wragtig en dit is lekker warm. Dit is nie eers koud hier nie. Daar's nie eers 'n wind wat waai nie. OK julle, ons gaan nou weer afneem. Okay, bye.